Sedert 2010 word Kaapse pendelaars heen en weer via die MyCiTi busstelsel vervoer. En die gewildheid en doeltreffendheid daarvan word weerspieël in die duisende mense wat daagliks van die diens gebruik maak. Maar alles verloop nie 100% by MyCiTi nie. Agter slot en grendel by hul busdepot in Roggebaai staan talle van die 49 splinternuwe kleiner MyCiTi busse wat nog nie op 'n enkele roete gebruik is nie. Behalwe daarvoor is die nuwe MyCiTi roete na Soutrivier, sowel as die ingebruikneming van die voltooide Gardens bushalte vir nou ook uitgestel. En pendelaars sal tot minstens einde Januarie 2013 moet wag voor daar enige vordering op die front gemaak word. Well, when it comes into existence in my area, it will be wonderful, very convenient. Would you be using it a lot if it is available? I would certainly take it to the waterfront, and I have used it, but it's not yet in my road. Die burgerverslaggewer Marlies Barnard verduidelik meer. Die bussies kan nie gebruik word nie, want die openbare permitte is nog nie goedgekeur deur die provinsie nie. Nou wat gebeur, die Gardens bushalte se vloer is laer gemaak, want hierdie kleiner bussies is anders gebou as die groter concertina busse en die groter busse wat ons nou al op die Weskusroete sien en op hierdie kleiner roete, hierdie sirkelroete in die stad. Die hoër groter busse is hoër, so hulle het 'n ander platformhoogte nodig. Nou die plan is om kleiner voerroetes te hê met hierdie kleiner bussies wat makliker in die stad kan rondbeweeg en in die Kaapse paaie wat mos maar kronkel en draai. Daarvoor is die bussies laer gebou en die ramp waarop die pendelaars kan op en af klim by die bushaltes is op daai selfde hoogte. So dit beteken die Gardens bushalte staan. Hy is klaar gebou, daar is sekuriteitsmense wat daar staan, hulle pas hom op, maar dis al wat daar gebeur. Ja, so die stadsraad het aangedui dat dit hulle proses om van die roetes uit te brei, dit demper dit. Hulle kan byvoorbeeld ook nie Soutrivier toe gaan nie. So die provinsie het nou gesê hulle het 'n vergadering beplan vir 21 Desember wat oormôre is, om na die meriete van die saak te kyk. Hulle het nie meer uitgebrei daarop nie, maar hulle het ook gesê dat die volgende verhoordatum vir die aansoeke vir die permitte 16 Januarie is. So dit beteken daai nuwe roetes sal eers later in Januarie ingestel word, indien wel, en ons sal nog nie die oulike 9 meter bussies sien rondbeweeg om pendelaars te vervoer nie.